Solidariteit jeug glo dat daar vir elke jong Suid-Afrikaner binne in Suid-Afrika 'n toekoms is. Toch sien ons ongelukkig dat meer en meer jong Suid-Afrikaners die haase pad kies en as het ware nie 'n toekoms binne in Suid-Afrika se toekoms sien nie. Om hierdie fenomeen beter te verstaan, het ons vandag vir Connie Mulder van die Solidariteit Navorsingsinstituut. Welkom Connie en dankie dat jy met ons gesels. Geen probleem, Paul. Connie, van Solidariteit se kant af, wat se antwoord kan ons gee vir jong mense wat besluit het of wat regtig voel dat die toekoms in Suid-Afrika nie vir hulle is nie? Ek dink ons moet daai net kwalifiseer. Jong mense wil gewoonlik nie 'n toekoms onder die ANC nie, maar hulle wil graag nog in Suid-Afrika wees. Sien jy die vreemde verskynsel waar mense regtig nie hierdie regering wil hê nie, maar graag in die land. En in daai aspekte het Solidariteit 'n klomp goeder van stapel gestuur wat sê, maar ons is besig daarmee om seker te maak dat die regering nie so direk inmeng in jou lewe elke dag nie. Ons nommer 1 probleem onder die Afrikaner gemeenskap en die breër Afrikaanse gemeenskap is nie noodwendig getalle nie. Ons is reeds soveel as mense, ons is 7 miljoen Afrikaanse mense en 2.7 miljoen Afrikaners. En 2.7 miljoen is meer as die bevolking van Botswana en Namibië, so dis ongetwyfeld is 'n groot hoeveelheid mense. Dis meer die eilverspreiding wat die kultuurgroepering beleef dan as ware. So jy het klein dorpies waar almal presies dieselfde probleme het. En wat ons gaan identifiseer het, is ons het so 29 ankerpunte geïdentifiseer. Wat ons sê, hierdie is areas waarna toe mense natuurlik stroom, Afrikaners spesifiek, en dan gaan ons op hierdie ankerpunte probeer so goed as moontlik staatsdienste dan nou lewer. Ons sal die ankerpunte se dienslewering aan die gang hou, ons sal se probeer seker maak dat daar spesifieke fokus op misdaadvoorkoming, ekonomiese netwerke probeer vestig waar ons daai kan regkry dat jy daar beter ekonomiese geleenthede kan kry. So ons plan vir die toekoms is dan nou as waarom te sê, maar ons gaan dan nou klein eilandjies van uitnemendheid skep in Suid-Afrika as ware en ons gaan kyk of ons hier kan Afrikaanse ruimtes aan die gang hou en Afrikaanse kultuur aan die gang hou met 'n oorgewig mense wat soontoe stroom. En daai noem ons konsentrasiestrategie, dis die breër beweging wat sê ons kan nie die hele land ongelukkig ons kan nie die hele land bedien nie, maar ons kan waar daar Afrikaner of Afrikaanse mense is seker maak dat daar nog steeds 'n geleentheid is om vry, veilig en voorspoedig te wees. Rondom jong mense spesifiek, ons sien baie keer met jong mense spesifiek aan die wit bevolking wat nogal maklik oorsee gaan weens hoër tersiêre opleidingsvlakke en weens hoër inkomste vlakke, maar 'n verskynsel wat ons opgetel het en wat nog steeds hou is dat Afrikaners dan nou kom weer terug wanneer hulle kinders omtrent jonk is. Dis nou wanneer kinders begin vra na ouma en oupa en jy 'n bietjie familiestruktuur kort. En in daai geval dan kom hulle terug. So ons wil graag hê vir hierdie jong mense moontlik maak wat oorsee wil gaan, wat horisonne wil verbreek, wat ervaring wil opdoen, dat daar 'n plek is om na toe terug te kom in een van hierdie 29 ankerpunte. Baie dankie Connie, ons waardeer dat jy met ons gesels het. Vir jou as jong mens, maak seker dat jy aangesluit is by www.jeug.co.za en kyk gerus uit op ons sosiale media platforms vir nog video's oor hoe solidariteit help om 'n toekoms vir jou te ontwikkel.